Dit is Saterdagmôre en ek groet jou in die naam soos ek jou altyd groet, daai lieflike naam van Jesus. En vanoggend wil ek net weer eens wat die Here op my hart lê met u deel. Ek is nog steeds in Matteus 6 en ek is van die 27ste vers af, wat die volgende sê. Wie tog onder julle kan deur hom te kwel enige lente by jou lente voeg? En wat kwel julle dan, julle oor klere? Let op die lelies van die veld, die leliesplante, die blomme. Hoe hulle groei. Hulle kan nie arbei nie en hulle spin nie. En ek, Jesus, sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van julle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en môre in die oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer dan vir julle, klein gelowiges? Daarom moet julle heel nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene, in ander woorde, die wat nie glo nie, die wat nie die Here Jesus volg nie. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. En die laaste vers, en die baie belangrikste vers: maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge wat hy nou oor gepraat het, sal vir julle bygevoeg word. Ek is pastoor Gary. Ek sluit eers hier af. Ek laat hierdie woord by u. Mag hierdie woord in u hart bevestig word. Mag die Gees van die almagtige God hierdie skrif vir u oopbreek. Mag die Here hierdie duidelik maak in jou alledaagse lewe. Seëngroete, brood en water, 5 minute woordbediening. En ek sê weer, Jesus is baie lief vir jou. Amen.